Erstens, mens met integriteit. Integriteit is my groot, jy weet, dit is iets waar ek baie ernstig voel. So as 'n jong besigheidsman is mens baie keer geneig om die moeilike besluite terug te skuif en amper die maklike goed te doen. So dis die eerste punt. Ek dink die tweede punt vir my is wat baie belangrik is dat die mens moet weet wat hy wil hê. Jy kan nie, jy weet, die ou ding is as jy nie weet waar jy op pad is nie, gaan jy nooit daarby uitkom nie. En ek dink dit is die belangrike ding vir my. So jy moet en dit is iets wat ek nie noodwendig sien as iets wat in jou kop is nie. So dis nie 'n kopkennis wat jy kan uitdink nie. Dit is iets wat in jou hart is. Met ander woorde, dis 'n passie wat jy het. En as 'n jong man daai passie in homself kan vind, en daarvolgens kan werk, gaan hy verseker sukses behaal. Natuurlik daarmee saam gaan harde werk. Ek dink die jong mense moet besef dat as hulle regtig wil vorentoe gaan, dit alles kom nie noodwendig van self nie. Jy weet, hulle moet bereid wees om te werk daarvoor. En natuurlik te wy in wysheid te werk, nie noodwendig net die ure in te sit nie, maar regtig in wysheid te doen. My kernboodskap is dat jy moet doen dit wat jy nou gekry het om te doen of wat jy nou vind om te doen, moet jy doen so goed as wat jy kan en so goed as wat niemand anders kan nie. Hoe klein jy ook al dink dit mag wees op hierdie stadium, want vir my is die beste voorspeller van toekomstige sukses is gister se sukses. Ek het nog 'n ferm geloof daarin dat die geleenthede tog daar is. Jy weet, as ek in my eie loopbaan gaan kyk, ek is 'n gebore Kaapenaar en jy weet, ons gaan nie sommer weg van die berg af nie. En ek het daai besluit geneem om te sê as ek ergens in die bank wil kom, dan moet ek maar ry en ek moet by die klein plekkies kom en ek moet by die klein dorpies kom. En ek het geweldige ondervinding daaroor opgetel. En daarom glo ek vas vandag vir enige individu wat daar buite is, wat toegewyd is, wat hard werk, wat die tegniese kennis en vaardigheid het, wat die wil het om bo uit te kom, dat daai bo uitkom posisie steeds daar is. Daar mag minder van hulle wees, maar die posisie bestaan nog steeds. En jy moet dalk in die proses iets prysgee om daar uit te kom, maar die posisie is nog steeds daar. Jy weet, jy wil om te wen is 'n keuse. Ek is rugby mal en ek het nou die oggend was ek bevoorreg om vir die Springbokke treie te oorhandig. En ek sê wen of verloor is 'n keuse. So vir my belangrik is daai doelgerigtheid van die individu waarmee ons werk, die toegewydheid tot dit wat ons visie en ons strategie is, die bereidwilligheid om seker te maak dat goed binne enige organisasie is 'n balans tussen die harde koue syfers, maar ook die rol wat jy speel binne 'n sosiale omgewing om mense te verbeter en geleenthede vir mense te skep. Jy moet 'n opinie kan vorm en jy moet kan sterk staan op jou opinie. Jy moet anders te kan dink oor sekere goed. Die beginsel van die regte mense en 'n goeie span kan nie onderskat word. Die geheim is natuurlik om doeners, nie praters, in diens te neem. My styl is nie om oor iemand se skouer te loer en kort te vra, weet, wat doen jy? Hoekom is jy nog nie klaar nie? So dis suiwer in my opinie. Gee vir mense die kans om hulle idees uit te leef en dan los jy hulle dan, maar kies die regte persoon. Ek hou nie van hero managers of hero leiers nie, jy weet, vir my moet 'n mens maar net jouself wees. Jy moet die span is die belangrikste. Jy moet 'n span kry om regtig waar te glo en te verstaan en 'n bydrae te lewer oor wat wil ons bereik en dan absoluut toegewyd werk daaraan om dit wel te gebruik en dan te bereik. En dan natuurlik die bereiking van dit is 'n span oorwinning. Dit is nie 'n oorwinning vir 'n individu nie, dit is 'n oorwinning vir die span. Ons is mense en mense maak foute. Die beginsel is om te leer uit jou foute. Jy moet net nie paniekbevange raak nie, jy weet. Ek dink 'n mens moet maar diep asemhaal en goed daaroor dink oor wat het nou eintlik regtig gebeur. 'n Krisis is 'n wonderlike leergeleentheid. Mense dink altyd, dit klink snaaks as mense dit sê, maar as jy mooi daaroor dink, elke krisis wat jy, as jy nie 'n lekker krisis gehad het nie, het jy nog nie lekker geleer nie. Jy leer net as jy foute maak. Voordat jy foute maak, dink jy's die beste. En jy moet daai foute maak soos golfers en jy moet kan terugkom na jou foute. En jy moet kan leer van jou foute, want jy gaan in die toekoms meer foute maak. So ek gee glad nie om oor 'n fout, solank dit
honest fout is, en solank jy daar oor die ding leer, en nie dieselfde fout oor en oor maak. Innovasie en uitdagings gaan hand aan hand. Ek dink die eerste ding van innovasie, dit moet deel wees van die DNA, van die inherente kultuur van die maatskappy. So daarvoor moet die regte syne en boodskappe van boaf uitgaan. Nou, ek wil jou voorbeeld daarvan gee. Toe ons Momentum oorgeneem het, baie hiërargiese onderneming, hy was amper soos die staatsdiens. En wat ons daar gedoen het, het besluit, in hierdie formele hiërargiese kultuur kan innovasie nie floreer nie. En ons het toe 'n paar intervensies gemaak. Ons het mense se kleredrag verander. Ons het gedink, ons doen weg met dasse en sulke goed. Parkering, jy weet die, in enige onderneming, die uitvoerende hoof, sy parkeerplek is altyd naast aan die huisbak. Dis hiërargies. Ons sê toe nee, niemand het 'n formele parkeerplek nie. Dit is baie belangrik, ek dink, in 'n bedryf soos ons, en waar ons innovasie aanmoedig, dat die mense die reg het om topbestuur se idees, beleidsrigting, strategieë te bevraagteken, uit te daag, en sovoort. En 'n baie robuuste debat in die maatskappy te voer. Maar ek dit verg 'n volwasse leier, wat toelaat dat hy uitgedaag word deur 'n meer junior persoon oor 'n strategie, maar die kuns daar is, die debat moet op 'n rationele grondslag, ons gebruik die Engelse woorde, business case gebeur. So ook al was nie 'n verskriklike dramatiese oorname, die mense praat altyd van die rand, dit is nou baie, dit is maar net die seël wat op die kontrak was, dit was eintlik 'n heeltemal 'n ander transaksie gewees, maar ons was gereed gewees om dit oor te neem, dat dit was senuwetergend gewees, want ek meen as jy daai klas van geld per dag verloor, moet jy baie vinnig werk en baie hard werk. Maar dit was nie vir ons dat ons bang was om dit te doen, of dat ons nie gedink het ons was bevoegd gewees om dit te draai nie. Galileo Capital kom praat met ons oor jou beleggings. Ek wil afsluit met 'n paar slotopmerkings oor leierskap. Die dae van autokratiese basse is heeltemal verby. So my filosofie is dat leiers moet waagmoed hê om voor te loop, om rigting te gee. Leiers moet die beste voorbeeld stel en dit is hoe 'n mens ander mense inspireer, is deur 'n mens se voorbeeld. En natuurlik, leiers moet hulle invloed en respek en vertroue verdien. Daar's nie 'n kort pad nie. En leiers moet ook die vermoë hê om deur te dring na die harte van hulle mense. En dit kan 'n mens net doen deur jou mense te dien. Wanneer jy praat oor leierskap, bevraagteken jy die moraliteit van leierskap. Hoekom bevraagteken jy dit? Dit gaan oor daai gulsigheid, dit gaan oor waaroor doen ek dit? En wat hou ek in gedagte as ek kyk na my motief en my doelwitte, waarvan een definitief moet wees om wins te maak. Ek bedoel dit is 'n kerndeel van daarvan om in besigheid te wees. Besigheid en moraliteit of besigheid en etiek is nie teenstrydig met mekaar nie. Die moeilike ding vir jou is dat om dit te laat werk en om dit te leef is baie moeilik. Dit is vir my maklik om te sê ons ondersteun daai beginsels, vir my maklik om te sê ons wil dit doen. Ons wil hierdie kapitalisme met 'n siel hê of in minder gulsige kapitalisme. Om dit werklik tot uitvoer te bring is 'n baie lang proses en ek wil vir geen oomblik sê dat ons dit al reeds reg gekry het nie. Want jy werk met mense en ons moet nog ons eie koppe kry oor wat beteken dit? Wat beteken dit om regtig eties besigheid te doen?